Goeiemôre aan elkeen. Baie welkom. Wat 'n voorreg dat jy saam met ons inskakel vanmôre. Ons is opgewonde in ons harte en ek wil vir u vanmôre die versekering gee dat God het nog nooit verander nie. Hy's gister en vandag tot in alle ewigheid dieselfde. Al verander mense hom, hy verander nooit nie. God is nie verbind aan my en uw opinies nie. God is verbind aan sy woord. En daarom sal sy woord altyd deur vir enige tyd en enige plek werk. Ek vertrou die Here vanmôre dat hy werklik waar saam met ons God se teenwoordigheid gaan beleef en ervaar en dat jy werklik waar 'n ondervinding met die Here sal hê en dat God vir jou in hierdie môre werklik sal deurkom op 'n wyse net soos wat hy kan doen. Ek weet vanmôre dat daar is selfs Engelse mense wat inskakel en ek wil baie dankie sê ook vir die pastoor daai Kenia uit wat vanmôre saam met ons inskakel en hierdie week stuur hy 'n boodskap en hy sê dat hy luister na die boodskappe. Dis my so wonderlik in Afrikaans en hy's Engels, maar tog maak die Gees van die Here dit vir hom oop dat hy dit kan verstaan. En ek wil vir jou sê, God is nie beperk tot 'n taal nie. God het 'n manier hoe hy werk in hierdie tyd en ek wil vir hierdie versekering gee, ongeag wat ons doen en hoe ons dit doen, die Here sal sy doel bereik. En weet jy, dit is my die wonder daarvan, dat God is nie beperk tot u en my nie. God is glad nie beperk nie. Die probleem is, ons beperk hom. Deur middel dat ons dink, maar God kan dit net op hierdie manier doen, of God kan dit net op hierdie wyse doen. Dit is my so wonderlik. Ek dink aan die pastoor van Pakistan, ek kry in hierdie week 'n boodskap van hom, hy kan skaars behoorlik Engels praat. Maar weet jy wat is my die wonderlikste? Dat hy na hierdie boodskap luister en sê, "Thank you, pastor. I understood every word. God bless you." 'n Gebroke Engels. En ek sit en ek dink, Here, hoe is dit moontlik? En ek praat met hom, vra vir hom, hoe verstaan jy dit? En hy sê, "The Holy Spirit just opened the word of God. And I just understand it." Is dit nie amazing nie? Is dit nie wonderlik nie? Dis die God wat ons dien. Jy sien, ons beperk God deur middel van te dink ons moet in 'n sekere taal preek sodat ander mense dit kan verstaan. Ek het weer net eens besef, weet jy wat, dat die Heilige Gees moet ons nooit beperk nie. Ons moet God nooit beperk nie om te dink dat ons kan dit net op hierdie of daardie manier doen. God doen dit op sy manier. Loof die naam van die Here. Lekker om vanmôre saam met elkeen hier te kan wees. Dis vir ons so lekker vanmôre, regtig waar. Ek wil sê ek kan die salwing van die Here ervaar en beleef vanmôre en ek weet God is hierso. Dis my so wonderlik, regtig waar uit my hart uit. Skree self reg, sit reg, wees gereed en ek wil vir julle sê dat stel die hart oop vanmôre. Moet geen beperking op die hart sit nie. Want jy sien, dit is waar die probleem lê. Ons sit sekere beperkings op ons hart en ons dink, nee, weet jy wat, dit kan nie, dit kan maar net so op hierdie wyse geskied. Maar die oomblik wanneer God instap, dan doen God dit op sy manier. Dan weet jy wat is die wonderlike vir my? God verbaas ons elke keer. En die wonderlike vanmôre is, hy is 'n Vader. 'N Vader met 'n Vaderhart. En hy ken die hart vanmôre beter as wat u en ek ons eie harte ken. Hy verstaan nie beter vanmôre as wat enige mens hier verstaan. Weet jy waarom? Want die Bybel sê hy het u geformeer in die moederskoot. En hy ken jou vanmôre beter as wat jy jouself kan ken vanmôre. Al wat jy vanmôre moet doen is sê, Here, ek stel my hart vanmôre oop. Laat die Heilige Gees vanmôre besonderse inspraak in my hart en gee. Dalk sit jy vanmôre daar en weet jy wat, jy skakel in of jy luister na hierdie boodskap en jy ken nie die Here nie. En ek wil vanmôre vir jou sê, dan is die tyd nou. Die tyd is nou, net daar waar jy sit. Weet jy wat, jy hoef niks te doen nie. Al wat jy kan doen is luister na hierdie boodskap en vra dat God vanmôre net inspraak in hierdie hart gee. En ek vertrou die Here vir siele, vir sy koninkryk, ook van hierdie platform af. Siele wat sal inkom, wat gered sal word, wat hulle harte vir die Here sal gee, wat 'n oorgawe na die Here sal maak, wat tot die besef sal kom, daar is net een en sy naam is Jesus Christus. Hy
is die deur na die ewige lewe. Hy is ons anker. Hy is ons rots. Hy is ons middelaar. Hy is ons advokaat in die hemel vanmôre. Hy sit vanmôre en hy tree vir my en u in vanmôre. Daarom het ek in u vanmôre 'n versekering in die Here. Hy is die God wat ons nie sal begewe of ons sal verlaat nie, maar hy sal ons deerdra. Hy sal ons entheid vat. Skep moed vanmôre. U is nie op moed verloor se vlak toe nie. Inteendeel, u is op die regte kanaal ingeskakel, connected met die hemel vanmôre, omdat God vanmôre vir u die bonatuurlike gaan doen, omdat God vanmôre, wanneer mense sê ek kan nie meer nie, wanneer mense sê daar is nie meer hoop nie, dit is wanneer die Here instap met sy gesalfdes, met sy geseëndes en gaan sê vir hulle daar is hoop, want die graf is leeg, hy het opgestaan, hy het opgevaar, hy sit vanmôre aan die regterhand van die ewige Vader en ek vir ons gaan plek berei. Is dit nie wonderlik vanmôre om te weet dat ons net tydelik hier is, maar terwyl ons hier is, kom ons skep moed vanmôre in die Here. Kom ons gee hoop aan mekaar. Kom ons gaan wees hoop vir 'n verlore gaande wêreld daar buite. Kom ons gaan vanmôre en ons gaan maak 'n verskil in mense se lewe. Al wat hulle vanmôre nodig het, is net om te weet daar's iemand wat vir my omgee. Daar wil ek vanmôre met die praat oor die tema maak jou beloftes wakker. Want jy sien daar's baie keer soveel beloftes in ons lewens wat ons gaan begrawe, wat ons in die graf gaan sit. Weet jy waarom? Daar's een rede, ons het iewers seer gekry of ons is teleurgesteld gewees of God het nie dit gedoen soos wat ek wou gehad het. Dit moet wees nie. En weet jy wat, dan vat ons daai beloftes en ons skuif dit een kant toe en ons bære dit daar. En wanneer ons dit daar bære, weet jy wat, dan kom God en hy stuur iemand om dit net so 'n bietjie wakker te maak. En ek vertrou God vanmôre om daai beloftes wat in jou lewe lê, daai beloftes wat jy al van vergeet het, daai beloftes wat jy dalk gedink het nee, ek is te jong of nee, ek is te oud, dat God vanmôre daai beloftes in jou hart sal stir, dat dit wakker sal word, dat jy weet God is 'n waarmaker van sy woord. Sy beloftes is ja en amen. Wat hy oor jou lewe gespreek het, wat hy verklaar het, wat hy gesê het, het sy deur middel van 'n profeet, het sy deur middel van sy woord, het sy deur middel op watter wyse ook al vanmôre, dat daai beloftes wakker gemaak sal word, want dit wil hierdie versekering gee, in die tyd en hier wat ons leef, almal praat oor hierdie negatiewe omstandighede, maar ek wil vanmôre vir u sê, dat God is die verbind aan hierdie negatiewe omstandighede, en ja, hy begrip daarvoor, ja, ek glo dat God het medelee, maar God wil hê ons met die antwoord wees, juist in die tyd en in die uur soos hierdie, na 'n verlore gaande wêreld, om te sê daar is hoop vanmôre. Skep moed in die Here, moenie vanmôre toelaat dat jou beloftes wat oor jou gespreek is, weggebeer is as gevolg van die omstandighede in die tyd en die uur wat ons leef nie. Inteendeel, is dit nou die tyd om op te staan en sê, Here, maak daai beloftes in my hart wakker. Loof die naam van die Here. Ons gaan vanmôre saam lees uit die woord van die Here en hier kan die Bybels oopmaak by Johannes, verskoon hom as ek baie keer sê Matteus, ek bedoel ek eintlik Johannes. So, dit is nou maar hoe dit is. So, loof die naam van die Here. Jy moet nou nie vanmôre so ernstig wees daar waar jy sit en daar waar jy luister nie. Jy moet nou ontspan, want jy sien, die Heilige Gees kan nie werk wanneer ons so gespanne is nie. Ons moet ontspanne wees. Dit is wanneer die Heilige Gees sy weg in ons harte kan vind. En ook ons vanmôre hier saam teenwoordig, loof die naam van die Here, halleluja. Matteus 11. Johannes. Jy sien, ek het moes sê, en ek bedoel ek, wanneer ek sê Matteus, en bedoel ek Johannes. So, dankie vir my gehoor vanmôre hier, so Johannes. Johannes, die 11de hoofstuk, loof die naam van die Here. En net so 'n bietjie agtergrond vir die daad te gee, en die volgende is dat, die Heer Jesus hulle is op 'n sekere plek, en nou kom die boodskap by hom uit, dat Lazarus is dood. En nou sê hy vir sy disippels, kom dat ons opgaan, of kom dat ons na ons vriend toe gaan. Ek wil dit graag net vir julle lees, dat
In vers 6, en toe hy hoor dat hy siek is, het hy 2 dae vertoef op die plek waar hy was, en eers daarna sê die disciples, laat ons weer naar Judea gaan, hoor nou wie, hulle sê, die disciples sê vir hom, Rabbi, vers 8, die Jode het hier onlangs probeer om u te steenig, en gaan u weer daarna toe. So dit is net kortliks die achtergrond, wat ek rondom dit wil gee is, die feit dat die Here vir hulle sê, kom ons gaan terug, ons gaan weer na Juda toe, en hy sê daar, hy sê, maar dit is die plek waar hy eintlik iemand doodmaak, dit is die plek waar hy Judea, dit is die plek waar hy iemand steenig, en ek dink die vraag wat ons vir onszelf moet afvraag, is die feit van, waarom sal die Here sy lewe in gevaar stel, en die wat saam met hom is, in gevaar stel, deur te sê, kom, laat ons weer terug gaan soontoe. U sien, wanneer ons nie in ons harte verbind is, tot 'n saad, of wanneer ons nie in ons harte verbind is, werklik waar tot 'n persoon nie, dan sal ons altyd die vinnigste en die maklikste uitweg kies. Maar die Here leer ons beginsel hier, deur te sê, ek het hom lief, en ware liefde, kyk nie na die gevaar, en die omstandighede nie, want jy sien, hy is die God, wat die pad maak, binnen in die gevaar, hy is die God, wat vir jou tafel dek, daar waar jou vijande sit, en dan nooi jy nog uit, en hy sê, kom sit aan my tafel, jy sien vanmorgen, moet jy vir jyself die vraag, vir dikwels stuur die Here ons terug, na 'n plek toe, waar hy wil hê, ons moet na iemand toe gaan, en dat ons altyd die verskoning van, my Here, hy het my so hanteer, of Here, hy het dit aan my gedoen, of Here, hy het so gemaak, maar die Here sê, kom, laat ons gaan, en hier is so baie interessante gedeelte, wat hier gebeur, en ek wil het verlees in vers 11, en hy sê daar, hy sê, dit het hy gespreek, dit is die Here Jesus, en daarna sê hy vir hulle, Lazarus ons vriend slaap, maar ek gaan om hom wakker te maak. Jy sien, daar was 'n belofte in Lazarus se lewe gewees. En nou kom die Here en hoor wat sê, hy sê, Lazarus slaap, maar ons gaan om hom wakker te maak, terwyl hy eintlik geweet het in sy hart, Lazarus is lank al nie meer saam met hulle nie, want hy sien uit die seun van God, hy het klaar die insig en die openbaring gehad, dat Lazarus nie meer daar is nie, dat Lazarus nie meer saam met hom is nie, die woord Lazarus, in die oorspronklike taal beteken, God het gehelp, in die Hebreeus, die oorspronklike Hebreeus, dit is wat die woord Lazarus beteken, God het gehelp, en ek wil hier vanmorgen die versekering gee, dat God staan gereed vanmorgen, om u te help, God staan vanmorgen gereed, om vir u deur te kom, halleluja, loof die naam van die Here, in vers 14 kom hy, en toe sê hy die volgende, om hulle prontuit die waarheid te sê, en toe sê Jesus vir hulle ronduit, Lazarus is dood. Die kern is, waarom hy dit sê, is dat hulle kan glo, dat hy die ware Messias is. Want hy sien, hulle het allerhande wonderwerke van hom gesien. En hulle het gesien hoe hy dit doen. En ek het vanmorgen nie daarby stilstaan nie, maar hy weet van die wonderwerke wat hy gedoen het. Maar hy sê dit spesifiek vir sy disciples, omdat hier 'n situasie is wat heeltemal anders is, wat heeltemal 'n ander wending ingeneem het, en hy sê dit met 'n rede, hy sê dit met 'n doel, hy sê sodat hulle hierdie wonderwerk werklik waar kan sien, en die kap van die buil daar agter is eintlik sodat hulle kan sien, hy is die ware Messias, hy is waarlik gestuur deur sy Vader, hy is waarlik gestuur met 'n doel en met 'n rede, loof die naam van die Here. Toe ons kom in vers 16, en hoor nou wat sê hy daar, en dit is die beginsel van ware vriendskap en omgee,
En hy sê daar in vers 16, Thomas, sê daar wat Didymus genoem word, sê vir sy mede-disippels, hoor wat sê, laat ons ook gaan om saam met hom te sterwe. Hoor wat sê daar, is 'n heenwysing, eintlik na vers 8 wat ek nou net gelees het, en waar hy gesê, Here, besef jy, hulle wil ons doodmaak in Judea, en nou sê jy weer, ons moet terug gaan soen toe. Wat gaan aan? Is dit nie die vraag wat ons gewoonlik vra, maar hoe kan die Here my terugstuur soen toe nie? Weet hy dan nie wat is die probleem daar in die situasie? Weet hy nie waardeur kom ek nie? Is dit nie gewoonlik die verskoning wat ons soek? Liewe luisteraar, dat ons dikwels sê, maar verstaan die Here nie. Dis juist omdat God verstaan en omdat hy begrip het wat hy vir u en vir my vanmôre iets wil leer. En ek wil dit vanmôre vir u so uiteensit. Thomas verwys eintlik daarso dat hy bereid is om sy lewe te gee omdat hy werklik waar omgee vir Lazarus, maar ook dat sy hart onvoorwaardelik verbind is met die beloftes van God, met die wete, hy het al die wonderwerke van die Here gesien, en hy het geweet, hierdie een sal ook nie onmoontlik vir die Here wees nie, en daarom dat hy sê vir sy mede-disippels, hy sê, kom ons gaan op, om saam met hom te gaan sterwe. As ons daai woord hoor, wat is die eerste ding wat ons doen? Here, ek is nie bereid om my lewe af te lê daarvoor, ek is baie jammer. Ek sal alles doen, ek sal alles gee, maar om saam met hulle te gaan, en my prys is om my lewe daarvoor te gee, wat doen ons? Die eerste ding wat ons doen, is om kop uit te trek. Ek kan onthou baie jare terug, het ek met 'n man gedeel, ongelukkig het ek met hom kontak verloor, terwyl hy nog in die ou korrektiewe dienste of gevangenis was, en hy was 'n moslim gewees, en sy ambt wat hy bekleed was, 'n mulana, redelik hoog op, in die moslim geloof, en ek het daai jare in die menasie gebly, terwyl, of anders by die menasie altyd gaan eet, en so kom ek die dag opgestap by die trappe, en hierdie man staan daar, ek wil nie sy naam noem nie, maar hy staan daar, en hy sê vir die volgende woorde, hy sê, ek soek wat jy het. En weet jy wat, vir 'n oomblik is ek uit die veld uitgeslaan, en ek vraag, wat bedoel jy daarmee? En hy sê, dit wat jy het, wil ek ook hê, en onmiddellik gee die inspraak van die Heilige Gees dit in my hart, en ek besef, hy soek Christus. En ek sê van, weet jy wat, wat ek het, al wat ek kan doen is, ek kan dit nie vir jou gee nie, maar kom ek stel jou voor, aan die een, wat het vir my gegee, sy naam is Jesus Christus, die Seun van God, een moslim, en hy gee sy hart net daar vir die Here. Ek sien het soos gister voor my. Hy net daar gee sy hart vir die Here. Weet jy, ek bid saam met hom daar op die trap. Staan ek en ek bid saam met hom. Maar jy sien, die probleem is, dat wanneer ons iemand na die Here toe lei, dan is daar altyd 'n amp of 'n posisie wat tussen ons kom. En hy moes my aangespreek het, op daai stadium was het nog sersant gewees. Het was nog nie soos in die moderne of in die nuwe tyd of in die nuwe era waar jy meneer genoem word nie. Dit was die rang gewees. Maar wat gebeur is, ek sê vir hom, jy noem my nie meer sersant nie. Jy noem my broer. Want ek het nou jou broer in die Here geword. En kan nie vir jouself dink wat was die implikasie van dit gewees. Want ek is gedreig, ek mag dit nie so doen nie, want dit is die reëls en die regulasies van die ou gevangenis of die korrektiewe dienste.
Maar ik zie vanmorgen, daar is een reel en daar is een beginsel, een Godse woord, wat hoer gezag het als enig iets anders in die leven. En ik heb gestaan op die beginsel van Godse woord en gesê, ik is jou broer in die Heere, jy noem my nou jou broer, niks anders nie. En ik heb nie vir hom gesê, wat sy naam ook al is, of gevangene nie, ik heb vir hom gesê, my broer, nou loop ek een pad saam met jou. Net dit, waarom noem ik dit? Die volgende, dat is beloftes oor sy leven, wat gesprek is, wat God mij gebruik het as een instrument, wat ek met hom gedeel het, en hierdie man begin een pad met die Here te stap, een baie, baie besonderse pad met die Here te loop. En weet jy wat gebeur? Die eerste ding, en jy moet dit onthou, hy was bereid om die prijs te betaal, hy was bereid om sy geloof, waarin hy gegloed, prijs te gee. En weet jy wat is die prijs op sy kop daarvoor? Die prijs wat hulle dan uitreik is, hy moet met sy leven betaal. En hy het dit geweet. Hy het dit geweet, omdat hy dit prijs gegeet, hy moet met sy leven betaal. Maar weet jy wat, daar is beloftes wat in sy hart gelê. Daar is beloftes oor sy leven wat gesprek is. En ek kan baie goed onthou, een môre stap ons af. En ons staan so aan die voorkant van die menasie. En terwijl ons daar staan, maak hy sy kos oop. En die volgende oomblik gee God inspraak in sy hart. En hy sê vir hom, jy eet nie die kos nie. Jy raak nie in die kos nie. En weet jy wat doen hulle? Hy sê, ek sê vir hom, maak hy kos toe, ek vat het. Ek sê vir ons van die kos laat toets. Toe is die kos van hom vergiftig. Toe is die gif in sy kos. Kyk na die gees van God. God sal die beloftes in jou leven bewaar, mits jy na die inspraak van die Heilige Gees luister. Daai man het 'n bres vir God gekap, binne in die gevangenis. Ek het 'n pad met hom gestap, saam met hom gebid, ons het saam dienste daar gehou, loof die naam van die Here. Ek noem dit vanmôre vir u, want ek vra vir u, wat 'n prys is u bereid om te betaal? Hierdie man was bereid geweest om alles prys te gee. Onthou, wanneer jy in daai geloof is, dan verloor jy alles. Hy het sy huis verloor, sy vrou, sy kinders, sy besittings, alles het hy verloor. Maar kan ek nie vanmorgen vertel, terwijl hy nog in die gevangenis was, ons het hom in die huwelik bevestig. O, pastoor, we leren, pastoor Freddy, het hom in die gevangenis bevestig, ek sal het nooit vergeet, in die huwelik in. En weet jy wat, die dag toe hy daar uitstap, het God vir hom meer teruggegee, as wat hy ooit gehad het, want hy is die God, wat hy nie sal begewe of verlaat het, hy is die God, wat hy sy rug op jou sal draai nie, hy is die God, wat die beloftes oor jou leven sal volbring, mits jy dit wakker hou in jou hart. Ek wil vanmorgen vir jou vraag, slaap jou beloftes, soos wat die Here gesê het, ons gaan om vir Lazarus wakker te maak. Maar dan kom hy op een punt en hy sê, Lazarus is dood, hy lewe nie meer. En met alle woorde, die belofte het gestar, hy het dood gegaan. Maar ek wil die versekering vanmôre gee, die Here weet precies wat hy doen. Hy weet precies waarna toe hy met my en met u op pad is. Halleluja, loof die naam van die Here. U sien, Thomas was bereid gewees om die risiko te loop. Net soos die man, wat ek naar die Here toe geleid, dis maar net een, waarvan ek vanmorgen vertel, soos wat ek aangaan, sal ek vir u van meer omstandighede vertel aan mense wat vir God tot bekering daar kom, en vandag nog buiten vir die Here een breskap en vir God werk, onvoorwaardelijk werk. Loof die naam van die Here. Dit is een tekende bewys om te sê, my liefde vir hom, ek sal in die pad loop. Kan jy vanmorgen hierdie vraag in die eie hart beantwoord? En vir jyself vraag, waar staan jy vanmorgen met betrekking tot dit? Waar staan jy vanmorgen in hierdie gedeelte? As jy vanmorgen jy eie lewe daar moet plaas. En God sal jy vanmorgen konfronteer of jy sê, dit is wat ek van jou verwag. Jy sien seer maak, dat ons reg op die Here draai. Onsekerheid, omdat my verhouding met God nie reg is nie. Weet jy wat? Ons ken al die goed, ons kom daar deur, maar weet wat sy beginsel? Dis nie God nie, dis mense. Dis mense, dis nie God nie. Hy is die Vader wat vir hom gee. En weet jy wat?
Een vader tuchtig sy kinders wat hy lief het. En soms hoor ons die tuchtiging van God nie heen nie. Maar Thomas kom en Thomas sê, het al my mind opgemaak. Het jy vanmorgen je mind opgemaak? Soos vanmorgen jy sit, het jy klaar je hart in je hart besluit. Soos wat Thomas gesê het, ek het om lief. Met de onvoorwaardelijke liefde het ek om lief. Ek het klaar die kostenberekening gedoen. No matter what, het maak die saak nie. Ek gaan gaan. Ek gaan gaan. Vers 20. Kom hy daar en ek gaan definitief die vermoorde klaar maak. Maar ons gaan definitief aangaan. Volgende vers 20. Nou dat die Heere daar gekom het allemaal. En allemaal ween en hulle heil. En hulle gaan te kere. En Martha het gehoor, hy is daar. En vers 20, en toe Martha hoor dat Jezus kom, het sy om tegemoet gegaan, maar Maria het in die huis bly sit. Nie so baie interessante ding wat hier gebeur, die feit dat Martha opgestaan het, en na die Here toe gehardloop het, het haar tot die besef gebring dat sy onthou van al die wonderwerke wat die Here gedoen het. Maar hier is het ding wat ons baie keer doen. Maria het gekies om te bly in die huis. Sy het besluit, sy gaan nie, gaan nie. Sy gaan daar bly sit. Nou wat die Jode gedoen het is in daardie tyd, en daar is 'n sekere posisie wat hulle ingeneem het, wanneer hulle rou, of wanneer iemand dood is, so wanneer hulle rou, dan het hy, wat hulle mense gekry, wat kom, wat eindelijk saam met hulle heil, of saam met hulle ween. Dit was die traditie gewees, dit was die manier, hoe dit gedoen is. Maar jy sien, sy het besluit, al hoor sy die Here is daar, het sy een besluit gemaakt, sy gaan in hierdie posisie bly, van rouw, van hartseer, is hy daar, gaan ek nie gehoor gee daaraan nie. En die probleem is, wat ons baie keer doen, is dat ons neem een posisie in ons leven, terwyl die Here opdaag, terwyl ons hoor wat God vir ons kan doen, het ons klaar een besluit in ons hart gemaakt, deur te sê, ek het hierdie posisie ingeneem, ek gaan het nie verander nie, ek het klaar besluit, ek wil rou, ek wil seer hê, ek wil sê die ander moet my jammer kry, hulle moet saam met my daar wees, en ek neem in die posisie in, terwyl God sê, staan op uit die posisie uit, dit is ek wat hier is, maak ons die besluit, en ons sê, nee, ek bly in die posisie. En weet jy wat, dis daar waar ons soveel kere die Here mis. Dis daar waar ons soveel keer vir ons probleme veroorsaak. Want ons sit in die posisie soos Maria. Dalk sit jy vanmôre in die posisie soos Maria. Jy het ingeneem. Jy het gehoor, die meester het opgedaag. Ek wil jy vanmôre sê, daar waar jy sit, die salwing van God vanmôre, wat oor jou lewe kom, ek ervaar dit nou, die Here breek die ketels, hy lig jou vanmôre, hy het die posisie uit op, hy roep jou vanmôre tot gehoorsaamheid aan sy woord, deur vanmôre te sê, staan op, hy het jou posisie wat jy ingeneem het, want die Here sê, dit staan my nie aan nie, jou posisie is besig om vir jou probleme, hartseer, ellende te veroorsaak, jou besluit wat jy geneem het, was die Godse besluit nie, maar een traditionele besluit, een besluit van, dit is hoe die mensdom is, dit is wat die mensdom om my doen, en jy sit in die posisie, God sê vanmôre, ek staan op, ek roep jou tot gehoorsaamheid, en God breek vanmôre, sy salwing breek vanmôre, die jukke oor jou lewe, die jukke oor jou kinders se lewe, die jukke oor jou kleinkinders se lewe, in die naam van die Here profeteer ek het vanmôre, halleluja, kesaraba, shababa, yeto, o, rebehendoro, kiabaha, lubusharaba, yeto, die ketels vanmôre, die hel vanmôre, sinner, in die naam van die Here, wanneer die Here Jesus opdaag, wil ek vir u sê, kom uit jou posisie waar jy sit, hy wil die beloftes in jou hart, wil hy wakker maak. Maar jy sien, wanneer hy posisie inneem, hy posisie van ek sit, dis wanneer die beloftes van God in jou hart doodgaan.
Dis wanneer jy dit begrawe. En dis precies wat Maria gedoen het. Sy het gedoen, omdat sy geweier het, soos Martha, om op te staan en die Here tegemoet te hardloop. Ek wil vanmorgen net hiermee afsluit, ons gaan volgende week verder gaan. Die vraag is vanmorgen, waar staan jy met betrekking tot Gods beloftes? Jesus sê, kom, dat ons Lazarus gaan wakker maak. En dan sê hy, Lazarus is dood. Dan sit jy vanmorgen daar, en daar is beloftes wat God oor jou leven gesprek het. Wat jy weet, God vir jou gegee het. Wat jy weet, dis net die Here. Maar as gevolg van situaties, as gevolg van omstandighede, iewers het jy die beloftes, ja, jy dien nog die Here. Ja, jy loop nog een pad met die Here, maar jy sien, die beloftes het iewers doodgegaan. Die beloftes is iewers leed het begrawe. Iewers leed het begrawe. Ek wil vir jy sê vanmorgen, maak hulle wakker. God skud hulle wakker vanmorgen. God maak hulle wakker in jou hart vanmorgen. God roep hulle vanmorgen, dat hulle weer in jou hart sal begin lewe. Dat jy op die plek vanmorgen kom, wat jy sê, Here, die mense het gesê, dis verby, maar daar is een God vanmorgen, wat ek die versekering vir jy wil gee, dis die verby vanmorgen nie, dis die begin vanmorgen. Halleluja, loof die naam van die Here, stel op vanmorgen, maak die beloftes wakker. Maak die beloftes wakker, verander die uitkijk op die lewe, verander jou hart, verander jou gesindheid vanmorgen. Maak het wakker vanmorgen, God roep dit vanmorgen in die lewe. Dalk sit die vanmorgen daar, nie ken jy die Here nie. Weet jy, jy dalk op 'n plek gekom, waar jy werkelijk die weggedraai het van die Here af, of dalk is jy op 'n plek waar jy staan en waar jy net werkelijk waar God nog nooit net ontmoet het nie. Dan hulle vanmorgen vir jy sê, die tyd is nou. Net daar waar jy sit, wil jy maar vanmorgen jy hart oopmaak en hom innooi en sê, Here, ek kan nie meer nie. Ek weet nie hoe nie. Dit raak te veel vir my. En net vanmorgen daar te sê, Here, ek stel my hart oop, ek nooi jou opnuut in my lewe, en Here, ek ken jy nog nie, maar ek weet vanmorgen, ek sal jy leer ken. Mag jy geseënde week hê, mag God met jy wees, en mag God elke belofte in die lewe wakker maak. Die Here seën jy, gaan in die vrede van die Here. Tot volgende week. Ek groet u in Jesus naam. Amen.